Hallo julle. Hierdie week is Heilige Week waar ons saam Jesus se laaste week gaan onthou. Kom ons begin ons huisgeloofsessie deur met mekaar te deel wat julle as gesin se gunsteling Paasfees tradisie is. Dit is so lekker om te weet dat die Here altyd by ons is. Hy is ook in hierdie oomblik hier. So kies een van julle in julle gesin om 'n kersie aan te steek en dan sê julle almal saam: Jesus is hier. Jesus is Heer. En as julle wil, kan julle sommer saam 'n liedjie sing. In julle huisgeloofjoernaal is al die teksverse wat verduidelik wat Jesus met elke dag in daardie week gedoen het. Lees elke dag van hierdie week die teksvers wat by die dag van die week pas. Klein kinders kan, soos wat hulle die storie lees, bietjie die gebeure teken om seker te maak hulle bly ook by. Neem nou 'n tydjie om die vrae wat op die skerm verskyn te bespreek. Om ons te help onthou wat hierdie teks vir ons beteken het, kan ons 'n groot vel papier neem en 'n kruis daarop teken en elke dag van die Heilige Week kan julle daarop uitbeeld. So doen hierdie week navorsing saam met dit oor al die Christelike Paasfees tradisies en dan kan julle as gesin saam besluit watse een van al daai baie tradisies wil julle julle eie maak en dan kies julle een wat julle hierdie week kan oefen. Ons gaan ons huisgeloofsessie afsluit deur hande te vat en elkeen gaan 'n beurt kry om vir die Here dankie te sê vir een ding waarvoor hulle dankbaar is. Dit is so lekker om saam met julle huisgeloof te doen en ek sien saam met julle uit na ons volgende sessie saam.